Right, so damn it. Nee, ek weet ons daar al 'n klomp van hierdie goeders gedoen. Maar as jy wil besproei, nou het jy 'n dam, gronddam. Nee, okay, nou hoe maak jy nou met die gronddam? Gewoonlik moet jy hom line of jy moet van hom 'n sementdam maak, kan jy houtdammetjie doen. Hierso het hulle actually gegaan en damn it ingegooi. Kom ons vind 'n bietjie uit, het dit actually gewerk? Wilmer, hoe lyk dit? Goed, dankie, en self? Gee wat doodstil rustig. Hoor jy, okay, julle is Jacobsdal area. Net so voor ons nou by die besigheid kom, gee my gou so 'n oorsig oor die boerdery spesifiek. Ek het 'n klompie pivots hier gesien. Hoe loop die goed? Okay, so ja, ons is hoofendeels maar met saaiboerdery. Ons het mielieskoring en al daai lekker dinge. Ons besproei direk uit 'n kanaal uit. So ons het nie groot waterstelsels, groot damme of enige iets wat ons tot ons toegang het om water te kry vir die lande nie. So dis ook nie dat julle uit die riviere uit kan pomp nie. Nee. So ons pomp direk uit 'n dam uit die balanseerdammetjie uit wat sy water ontvang van hierdie kanaalstelsel af. Hierdie dam het ons gehad, ons het hom plastic lining ingesit. Ons het so konkreet areaatjie en so aan. Maar niks van dit het gewerk nie. Die pivots hier om ons, hierdie is die hoogste punt. So alles filtreer, het uit die dam uit filtreer na daai pivot wat net hier oorkant is, steek die mieliekoppietjies uit en daarna daai rigting toe. Hierdie dam bevat so 1300 kubieke meter hier binne. 2, 3 weke het al hierdie water verlore gegaan. Dan sy weg. Dan was sy weg. So jy maak hom vol en dan los maar nou die ander probleem wat jy nou sê is as hy filtreer af, dan sit jy nou weer met 'n versuipkol tussen die mielies. Net so, ja, hy gaan versuip daar in ons mielieland in en ja, dit is nou nie baie lekker nie en is ook nie iets wat jy wil hê nie. Maar nadat ons die dam het ingegooi het, ek kan nie sê die water bly so lank hier binne. Ek kan nie sê hoe lank dit vat om te filtreer as hy enigstens doen nie. As ek met die Hy dam wil verdamp dalk werk, eerder. nee, hy verdamp dalk eerder, ja. Nee, as ek met die dam wil werk, moet ek hom eerder uitpomp. Waar in die verlede het ons 2 weke gewag en sal hy uit wees, het ons nou moet ons hom uitpomp om regtig te werk met die dam. So nee, ons is heel tevrede. Die produk werk definitief. En hoe het jy hom toegedien? Hoe het jy hom gemaak hier? So ek weet dis nou nie 'n groot area nie, maar hoe het jy hom toegedien hierso? Ons het eers heeltemal die dam uitgeskep. Ons het alles uitgehaal, die plastic lining, wat ook al hier binne was, het ons heel uitgeskep. Soos wat hy hier staan, is dit net grond. Hier's niks anderste in nie, dis net grond. Toe ons hom uitgeskep het en alles wat hier binne was uitgehaal het, toe het ons hom vol water gemaak. Die mense het gekom met 'n roeibootjie, gelyk of hulle bassvis vang, en hulle het vir hom gestrooi met die masjienkie wat hulle daar agterop het. So is net uitskep, water insit, strooi en daar gaan hy. En het jy hom nou reg in die ronde gekap, neem ek aan eers, en toe nou sommer in die middel ook. Ja, nee, die stukkie wat ek hier was om te kyk hoe hulle dit doen, het hy reg, het is amper asof hy die hele dam gepatrolleer het. Het hom reg in die ronde geskep, op, af, soos wat hy wou. En hoe lank het dit nou vir hom gevat om te settle dat hy reg is, of was hy eintlik maar redelik dadelik uitgesorteer? Ja, was dadelik amper uitgesorteer geweest. Ek is nie presies seker nie. Hulle het dit so professioneel en so vinnig gedoen. Ek het hulle gelaat laat hulle hulle eie ding doen. Daar was tyd vir ander dinge geweest. En dit werk nie nou dat julle nou met, want julle pomp nou van daar af. Pomp julle nie nou weer die dam het uit nie, of het hy nou gesak en Nee, is nee, dit hy is heel gesak. Daar's glad nie enigstens iets wat ek gesien het, snaakse goed wat ek in my nozzles gevind het, nie, niks. Nee, die dam het was heel af deur en in die grond in. En jy het so vinnig toe ons hier aangekom het gesê, wel ek ander dam ook sien, maar so julle het nog 'n dam so gedoen. Ja, nee, ons het nog 'n dam so gedoen. Hierdie ene is die grootste dam waarmee ons dit gedoen het. Ons het dit met nog 'n dam gedoen toe ons sien dit werk hierso. Die ander dam is kleiner, maar sy filtrasie was verskriklik. Hy het ons pivots daai kant baie meer laat versuip. Glad nie. Selle effek daarso waar daai dam in 'n week kon versuip het en wegges filtreer het, nou dieselfde storie. Die water gaan nêrens heen nie. Ons moet daai dam uitpomp om aan hom te werk. So presies dieselfde storie nie. Ek's baie tevrede daai kant ook. Ons sien nie glad nie meer die versuipkol daarso by daai pivot sê as die reën net kan bedaar, dan versuip niks meer nie. So sê vir my dan net in terme van as jy nou vat die verskil tussen die plastiek linings en daai goeders versus Versus hierdie, ek neem aan jy gaan nie weer terug na plastiek. Nee. Ek kan nie sien hoekom dit nodig is vir plastic linings nie. Die maak my persoonlike lewe net makliker. Die beheer van die ding om alles skoon te maak. Die kanale is nie altyd op hulle beste nie, so daar sal maar sluk en modder en goed deurkom. So ek kan met groot toerusting hier ingaan en my dam skoon maak sonder om 'n plastic lining of 'n konkreetblad te breek. Maar ewen nou dat jy hom skoon gemaak het, is hy nog steeds geseël. Heeltemal, 100%. Dit is maar net die boonste laag van sluk wat ons nou weg te vat. Hy is nog steeds geseël. Soos wat hy hier staan, staan hy nou. Daar is niks water wat weer deur hardloop nie. In die mielielande, ons kan nou met gemak die stroper daarin sit. Daar's niks wat vas sit nie. Het jy net vir interessantheid, nê? Toe hulle nou hier aankom met hulle wit balletjies en daai goed, het jy gedink die storie gaan werk? Maar hy goed het gelyk soos daai nappy goed wat jy in doeke kry. So ek was eers skepties vir 'n oomblik gewees. Maar nee, ek is tevrede. Mens probeer iets, jy gaan nie weet as jy nie probeer nie. En ons het 'n probeerskootjie gevat en ons is heel tevrede. Dit was regtig nou een van die produkte wat ons kans op gevat het en ons is baie baie tevrede met dit. Daar's nog damme wat nou staan wat ons dit op gaan gebruik. Ons wag nou net vir die regte oomblik en die regte tyd. Right, so, as jy gewonder het of jy Dammit kan gebruik vir besproeiing, daar het jy dit nou, nê. Nee. Skroef 'n plastic lining, kap hom 'n bietjie Dammit, dan weet jy jy is gesort. Link bo of hier onder, kom jy met hulle in kontak. Tot volgende keer. Groete.